Wiskunde graad 7, ons doen weer eksponente, ons gaan dit nou begin inoefen. Ons gaan een stapie teruggaan, ek gaan herhaal wat ek reeds al gesê het. Jy moet weet hoe 'n vierkantswortel lyk, dit is hoe 'n vierkantswortel lyk. Onthou, daar staan altyd 'n geheime 2 vooraan. Dit beteken ons kort 2 van dieselfde om 1 uit te haal. Soos ons gedoen het, ook in vorige voorbeelde, 3 maal 3 onder 'n vierkantswortel, ek kort 2 van dieselfde getalle om 1 3 uit te haal. Net so met 81, 9 maal 9, ek kort 2 van dieselfde getalle om 1 getal uit te haal onder die vierkantswortel en dit gee vir my 9. Ons kan ook 'n leertjiesom doen. Ons kan sê 81, 3 gaan in 81 in, 27 bly oor. 3 gaan in 27 in, 9 bly oor. 3 gaan in 9 in 3 keer en 3 gaan homself in 1 keer. Wees dan net versigtig om onder die vierkantswortel 'n getal uit te haal, het ek 2 van dieselfde getalle nodig. So ek gaan 2 3's, dan kan ek 1 3'tjie uithaal, maal 2 3's, dan kan ek 1 3 uithaal en 3 maal 3 gee vir my 9. Hier het ek die 81 se leertjiesom net baie netjieser geskryf en om dit te herhaal, ons het dit 2 3's in 'n groepie gesit om 1 3 te kan uithaal. 2 3's in 'n groepie gesit om 1 3 uit te haal en dit gee vir my 9. Of ek kan dadelik gebruik gemaak het van 81. 81 is 9 maal 9, omdat daar staan 'n geheime 2 voor die vierkantswortel en dis hoekom dat ek net 9 kan uithaal. Nou kan jy sien, ons kan op verskillende maniere nog steeds by die regte antwoord uitkom. Kom ons doen die volgende sommetjie saam. 64 se vierkantswortel, wees versigtig, vierkantswortel, geheime 2, dit beteken iets mal iets, dan kan ek eers 1 getalletjie uithaal. Kom ons begin saam, 64, 2 gaan in 64 in, 32 bly oor. 2 gaan in 32 in, 16 bly oor. 2 gaan in 16 in, 8 bly oor. 2 gaan in 8 in, 4 bly oor. 2 gaan in 4 in, 2 bly oor en 2 gaan dan ook in homself in, 1 bly oor. Nou moet ons versigtig wees want ons moet groepies maak van 2. 2, 2, 2. Hoeveel 2's kan ek uithaal? 2 maal 2 maal 2. So 64 se vierkantswortel is 2 maal 2 is 4, 4 maal 2 is 8. Ons vat dit nou een stapie verder. Moet asseblief nie skrik nie. Die derde magswortel. Al verskil is, ons het nou groepies gemaak van 2 en nou gaan ons groepies maak van 3. Dit beteken, ek het iets maal iets maal iets nodig om 'n getal uit te haal. Hoekom het ek nou 3 nodig? Ons het nou 'n vierkantswortel gehad, as daar niks voor staan nie, beteken dit is 'n geheime 2. Dit beteken ek het 2 getalle nodig gehad om 1 getalletjie uit te haal. Nou is daar 'n klein verskilletjie. Daar is 'n 3 vooraan en dit beteken ek het 3 getalletjies nodig om 1 onder die vierkantswortel uit te haal. Kom ons doen hierdie voorbeeldjie saam. 64 tot die derde magswortel beteken 64. 2 gaan in 64 in, 32 bly oor. 2 gaan in 32 in 16 bly oor. 2 gaan in 16 in 8 bly oor. 2 gaan in 8 in 4 bly oor. 2 gaan in 4 in 2 bly oor. En 2 gaan homself in 1 bly oor. Nou, al verskil is, ek het 3 getalle wat dieselfde is nodig om 1 groepie te maak en ek het 3 van dieselfde getalle nodig om 'n volgende groepie te maak. Dit beteken ek kan uithaal
2 maal 2, wat beteken dit is 4. So die 64ste derde magswortel is 4.